Bed 7 skeningsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 27. My een vriendin het na onlangs by kuier vir ons hierdie hoender, ag hierdie fillet carpaccio gemaak. Dit was 'n smaak sensasie, dit was net die beste produkte wat sy gebruik het om die dis te maak. God beloof ook dat hy van 'n wil vir ons 'n feestmaal voorberei met die beste dinge in die lewe. Mag jy ook so 'n radikale manifestering sien van sy beloftes. Mag jy ook sien dat hy wil die beste vir jou gee. En net soos Maria al die dinge in haar hart bewaar het en gekoester het, net soos wat ek die foto geneem het van die 3D manifestering van God se belofte, mag jy ook die dinge van God se koester en bewaar, wat dat op die donker dag, dis op die stormdag, dis dat jy weer jou foon se galery kan gaan blaai om te onthou hoe God jou al reeds bederf het in die verlede, en dat jy sommer weer opgewonde en dankbaar kan raak daaroor. Ek weet nie of jy die Find Wally boeke kan onthou nie. Dit was een van my gunsteling speletjies toe ek 'n kind was, om Find Wally boeke herhaaldelik deur te blaai. Nou nog sien ek Bybelstudie so, om weer 'n stukkie te lees en Find Wally te vind, om die belofte te vind wat my laat opgewonde voel, wat vir my hoop gee. So mag jy ook so Indiana Jones gees gee, kry wat jou ook so laat skattejag deur God se woord. En dan verder mag jy ook die Find Wally mode aanskakel in jou lewe om die 3D manifesterings van God se beloftes raak te sien in jou lewe. Mag God jou leer om dit raak te sien. Dalk is dit in reflektering. Dalk is dit om foto's te neem van dinge in jou lewe. Maar mag jy die woord het vlees geword oomblikke raak sien in jou lewe. Ego says once everything falls into place, I will feel peace. Spirit says, find your peace and then everything will fall into place. So mag jy ook so daagliks wees, so dis die tweede gedeelte, so die spirit gedeelte. Mag jy eerder jou vrede gaan opsoek, sodat jy alles anders in plek sal val. Mag jy soos Daniel rustig geslaap het in die leeukuil. Mag jy ook daardie vrede kry wat alle verstand te bowe gaan. 2 jaar terug het ek en my vriendin gaan ontbyt eet by die Fire and Ice Hotel hier in Pretoria. Dit was waarskynlik een van my grootste hoogtepunte dit nog so ver in my geestelike reis. Dit het so 'n lang story dat ek net sommer dood eenvoudig moes 2 video's daarvan maak. Ek sal die link van die 2 video's hieronder plaas van pure lekkerte. Dis ook my wens vir jou. Mag jy ook so 'n Fire and Ice kuiertjie kry binnekort op jou geestelike reis. Dit het my laat dink aan die feestmaal wat Barsalaai vir Dawid gegooi het in die wildernis. Mag jy ook sulke oomblikke kry van pure lekkerte en holiness. Ons het so baie gepraat oor God en ons eie persoonlike reis, ek en my vriendin. Mag jy ook sulke kaartjies kry wat net heilig is, wat net wow is. Mag ons elkeen sommer gereeld sulke kaartjies kry. Het jy al oor die film Groundhog Day gekyk? Dit gaan oor die persoon wat dieselfde dag oor en oor beleef. Dalk ervaar jy ook 'n groundhog tipe vandag, dat jy dieselfde hindernisse, dieselfde probleme oor en oor beleef. Dalk is dit tyd dat jy stil raak by God, in sy teenwoordigheid gaan lê en vra, hoekom ervaar ek hierdie Groundhog Day? Wat heb ek aan om verkeerd te doen, sodat ek dieselfde resultate kry? Kom ons oorwin die tipe van Groundhog Day patrone in ons lewens vir eens en vir altyd. Mag jy 'n geseënde week hê. Well, no spots, no clots, no tumors, no lesions, no aneurysms. You know what you may need, Mr. Connors? A biopsy. A psychiatrist. I'm reliving the same day over and over. Groundhog Day, today. I am racking my brain, but I can't even begin to imagine why you'd make up something like this. I'm not making it up. Bill, I think you need help. That's what I've been saying, Rita. I need help. That's an unusual problem. Mr. Connors, most of my work is with couples, families. I have an alcoholic now. Phil? Phil? The wretch concentered all in self.
living shall forfeit fair renown, and doubly dying shall go down to the vile dust from whence he sprung, unwept, unhonored, and unsung. What are you doing? Are you making some kind of list or something? Stop saying that! You must be crazy. I could never love someone like you, Phil, because you'll never love anyone but yourself. Don't mess with me, Marcia. What day is this? It's February 2nd. Groundhog Day. Don't you worry about cholesterol, lung cancer, love handles? I don't worry about anything anymore.